Goeiemôre en baie welkom by ons Vadersdag program. Hierdie program is gedoen in samenwerking met tieners van gemeente die wonderwerk van tegnologie en in die teenwoordigheid van ons hemelse Vader. Geniet hierdie program saam met ons vandag. Wow, 'n skerm vol verjaarsdae. Baie geluk Mariska met jou verjaarsdag vandag. Lola Benningfield, Tristan Campion, Kobe Kutsie en Rina Smit, julle verjaar môre. En maandag is het Rosa Besuidenhout, Dani Bredenkamp, Bianca Julian. Dani, ek moet jou dalk net hier uitsonder. Die tyd wat jy die boodskap kry, is dit dalk al aand daar by jou in Nieu-Seeland. Ons wens jou alle sterkte toe die ander kant en hoop dat jou gesin gou weer by jou sal wees. Die 23ste is Mervyn Els en Lisa James. 25ste Juni, Jolanda Spammer. En die 26ste Juni, Mia Kleinkies. En die 27ste Juni, leraar Bokkie De Plooi. Ons wens elkeen van julle alles wat mooi is vir die jaar wat kom. Mag julle goeie gesondheid geniet en mag die Here elkeen van julle baie ryklik seën. Ek glo, ons sal almal kan saamstem oor een feit. Hierdie jaar het toe glad nie uitgedraai, soos ons op Nuwejaars 2020 gedink het nie. Wanneer jy jonk is, wil jy date. En dis ook nie altyd wat jy dink dit sal wees nie. Gou vind jy uit, harte word gebreek en die liefde maak seer. Wanneer die regte een dan jou hart steel en jy smoor verlief is, is die volgende stap om 'n ring daarop te sit. Hiermee beloof jy deur dik en dun en tot die dood julle skei om mekaar lief te hê. Skaars as jy getroud en die motor se engine is nog warm van die honeymoon rit en die vraag begin by jou vriende en familie. So wanneer is daar 'n ou kleintjie op pad? Eers ignoreer julle dit en lag dit af. Maar as jy lank daarna nie of die onderwerp word wel bespreek en dan begin julle oral skielik kinders sien. Jy sien kinders in die winkels, op strate en selfs kinders op die agtersitplek van verbygaande motors. En is asof die kinders vir jou sê en vra, so waar is die ou kleintjie? Die besluit word geneem dat jy nou gaan probeer. So asof jy dit nie sal regkry nie. En kort voor lank is dit so. Jou vrou het skielik karsiek as sy saam met jou ry. 12 uur in die nag het sy 'n lus vir 'n peppermint magnum. Jy durf nie huis toe kom sonder een nie. Foto's word skielik geneem van hoe groot haar maag is, waar ander tye geen foto van enige maag geneem mag word nie. Kort voor lank staan jy aangetrek in die hospitaal oorpak en sien hoe jou vrou in die teater ingestoot word. Jy wag eers buite terwyl hulle haar regkry. En wanneer jy uiteindelik kan ingaan, gee hulle vir jou 'n klip harde stainless steel stoeltjie, soos hulle seker in die tronke gebruik om op te sit. En dan sien jy dit. In die teater se reuse ligte kan jy op die hoek waarop jy sit die weerkaatsing sien van wat agter die gordyn wat nou bo haar bors gespan is sien. Jy sien daar dinge van jou vrou wat jy net voorheen in biologieboeke gesien het. Maar nou is dit nie wit en swart nie. Alles is rooi. Daar's 'n gepluk en 'n paar vinnige bewegings en dan die oorverdowende geskree. Hierdie geskree sal jy as pa vir die res van jou lewe herken. Dit sal daagliks deel van jou lewe wees, vir ten minste die eerste 5 jaar. Kort daarna word jy na 'n vertrek geneem en gesê dat jy net hier moet wag. Hier staan 'n leë broeikas en verder is daar net reuk van hospitaal. Wat het nou net gebeur? Is dit waarna jy so uitgesien het? En dan bring hulle die steeds heilende baba daaraan.
daar in die broeikas moet die baba nou eers een bykie lê, voordat jy werkelijk dit kan vasthou. Terwyl jy so na die baba deur die glas kyk, en die geskree effens gedemp word deur die glas, staan jy skielik weer alleen in die vertrek. En dis wanneer jy skielik tot die besef kom, ek is nou pa. Hier ek gaan nou met pa staan vir hierdie kleintjie. My vrou is ook skielik nie meer dieselfde nie. Sy is nou ma, en jy as pa is skielik van jou hoofrol in haar lewe geskrap, en jy het nou 'n bystandsrol gekry. Wanneer jy die geleentheid kry om uiteindelik daardie pap warm lyf en teen jou vas te druk, besef jy vir die eerste keer in jou lewe wat liefde werklik is. Vir hierdie mensie sal jy enig iets doen. Dit was toe maklik om 'n pa te word, maar om 'n vaderfiguur vir jou kind te wees, dit is iets heeltemal anders. Nie alle gesinne lyk so nie, en nie alle gesinne lyk soos joune nie. Daar is weduwees en weduwnaars wat hul kinders alleen moet grootmaak. Daar is geskeides, enkelouers, aanneemouers, pleegsorgouers, tienerouers. Dit is die wêreld waarin ons leef. Nie elke kind word groot in 'n huis waar albei ouers betrokke is in die kind se lewe nie. Maar tog het ouers die verantwoordelikheid om nie net toesig te hou oor hulle kinders nie, maar om sekere karaktereienskappe by hulle te ontwikkel. Wyse Salomo sê, gee leiding aan 'n jong mens oor hoe hy moet leef, en hy sal ook as hy oud is nie daarvan afwyk nie. Staan in Spreuke 22 vers 6. En Paulus verduidelik dit 'n bietjie verder in Efesiërs 6. Vir die paas wil ek dit sê, moenie julle kinders so behandel dat hulle nie meer na julle wil luister en rebels raak nie. Maak hulle liewer groot soos die Here van julle verwag. Leer hulle wat om te doen en help hulle op die regte pad. Al moet julle soms streng optree. Paas hier die instruksie om soms streng op te tree. Dis nie wat ons wil doen nie, maar wat ons moet doen. Hoeveel keer het jy as pa by die huis gekom en gewonder of jy by die regte huis is? Hier is 'n vrou wat jou skaars groet en jou vertel wat jou kind vandag verkeerd gedoen het. Daar was al vroeër die dag vir die kind gesê, wag net tot jou pa by die huis kom. Maar, ek wil vandag hoop bring aan elke kind wie se pa dalk nie vandag by jou is. Ek wil hoop bring aan die pa's wat vandag nie by hulle kinders kan wees nie. Ek wil hoop bring aan die oupas wat lanklaas hulle kinders en kleinkinders gesien het. Ons het 'n paar jong mense gevra om vir ons iets van hulle verhouding met hulle pa te vertel. So ek was gevra om by my pa te praat en oor vadersdag te kom. En die eerste vraag was, wat doen jou pa wat jou laat lag? En ek sal definitief sê, die kere toen al het opgevoed, het ons gespeeld waar ek ander was, en dan het ons mekaar getackle, en het was baie laat, en ek het my naad gelag ook. Ek weet nie was, wat doen jou pa in jou huis, wat jy sal mis as hy nie daar is nie? En ek voel, ek sal sê, ons praatjies, soos ons gesprekke wat soos mekaar het, ons debatteer baie, en ja, die tweede, die derde is, wat karakter eienskap het met al, en ek sal sê, hy is baie geduldig en lewenslus, en baie optimisties ook. Die vierde is, wat is een van jou beste oomblikke wat jy is wat jy al met jou pa gehad het. En ek sal sê, as ons gaan hike met die honde, gaan stap met die honde, ons gaan baie daar by, in die stad, by Dogeberg. Dit is baie lekker vir my, so ek moet sê. En ja, ek is baie lief jou papa, en dankie wat jy alles mag doen. Ek was vier vraag gegee om te beantwoord oor my pa. Die eerste ene was, wat maak hy wat jou laat lag? En vir my is, wanneer ons is by ons familie en vriende gaan kuier in Stilbaai, dan
is hy so sarkasties, is niks, of nog iets, van, hy vertel een grapje, wat hy straight face hou, en dan lag ons allemaal oor wat hy vir die ander sê. Die tweede vraag wat ek moet beantwoord is, wat doen jou pa in die huis wat jy sal mis as hy nie daar is? So, hy, so nou en dan, wat rarig, soos dat 2 keer was of so, het hy hierdie klein stikkies, of klavierstikkies gespeel, wat my, wat ek rarig van gehou het, en dit is iets wat ek rarig altyd sal onthou. Die derde vraag was, wat so type eigenskap hou jy van jou pa? Wel, allemaal weet my pa, die glad die rarig geduld die, maar vir die mense op die strate, sal hy altyd voor omgee, en hy sal probeer, en probeer, totdat hulle dit dalk een of ander tyd weer vat. Die laaste vraag was, die beste oomblik wat ek saam met my pa gehad het, is, ons was die een aand baanjaar toe, en, hy wou my gewys het hoe, hierdie een ou gitaar gespeel het, want hy het gesien hoe speel hierdie ou gitaar. What my dad does to make me laugh. Well, my dad does to make me laugh in a, for this, it's not humorously, but my dad makes me laugh by doing a bass run on the piano. If you look ever in church when my dad does a bass run and he plays hard on the bass or he bangs the piano, I'm the first one who smiles. And yeah, I can't help myself. What I will miss my dad if he's not in the house anymore, where he plays the piano, I will miss his interpretation of scripture. Also, you know, the way he analyzes things, and yeah, the way he plays piano. And what the characteristics that I like about my dad. My dad is very analytical. He's also very composed. He can, he can give me a hiding with a straight face. He's never sworn at me. I've never seen him angry. I don't think my dad has a frowning face. I've never seen my dad frown. My dad also is composed on the piano, believe it or not. My dad at church only plays about 10%. I've probably only seen like 90%, but I haven't seen 100% because I don't think last time my dad went about 60% at my old church, he broke the piano. So yeah, my dad's not going to go back there. But the best experience I've ever had with my dad was probably the first time I heard him play the song What She Sends. The first time I heard him play it, I couldn't hold myself back. I actually had to leave the room because I didn't want to see him see. And I actually started to cry because the way he plays it on where he plays heavy on the bass, it feels as if you can feel the ground shaking and the angels. Yeah, and you can feel the gates of heaven opening. Yeah, thank you. Before I stay there. Goeiemôre almal en 'n spesiale goeiemôre aan al die papas daar buite. Ek wil net 'n paar gedagtes deel van my pa en oupa. My pa sit altyd 'n glimlag op my gesig wanneer hy snaakse gesigte trek. En my oupa laat my altyd lag met die speletjies wat ons soms speel. Daar is baie goed wat ek gaan mis die dag wanneer hulle nie meer daar is nie. Soos die lekker interessante disse wat my pa maak en die interessante goed wat hy my wys, leer en vertel. Saam met dit gaan ek ook my oupa wat stories vertel en die tye wat ons saam sy gunsteling DVD's gekyk het, baie mis. Belangstellend en hardwerkend is beslis my pa se karaktereienskappe. En my oupa, wel hy is sagge aard en deel Jesus se liefde met almal wat hy teekom. Die beste oomblikke saam met my pa was wanneer ons almal as 'n gesin saam gaan kamp het en as hy in die middag van die werk afkom en op die bank gaan sit, spring die honde altyd op hom en verwelkom hom met baie liefde. Die trippies wanneer oupa my by die skool kom optel het en na hulle huis toe gevat het terwyl ons partykeer skelm by die winkel gestop het en hy vir ons roomys en chappies gekoop het, was ook van die beste en die lekkerste oomblikke saam met my oupa.
Ek het die beste papa en opa in die wereld. En ek dank Jesus vir hulle. Okay, so this is now the video I'm making about my father. Sorry it took so long. I've been preoccupied with some schoolwork that my dad has given me. So that brings me now to my first question. What does your dad do that makes you laugh? Clearly it's not the schoolwork that he's giving me, but other than that, there's nothing he does that really makes me laugh. There's more of like times when we laugh together. Sometimes he would show me how stupid people can be, and then we just laugh about that. Or sometimes I would make a joke and then he laughs at my joke and that makes me laugh. So one thing I will miss about what he does here at home is when I leave is, I guess I enjoy the lack of responsibility, because my dad has been taking over, well, he's in control of almost everything around here. He has my mother's permission to say that. I just like the fact that I am a child, I am his son, he takes care of me, he takes responsibility. That's the thing I'll miss. I know that when I leave, I'm going to have to take responsibility for almost everything that I own. But right now, I'm enjoying the fact that he is the man in charge, he's the one that's responsible. How can I say, he's a very to himself type of person. He doesn't really like much people. He likes his quality time. He's a very private person, not an extrovert. He's very introverted, I would say. And what's this last question now? The best time I actually had with my dad was, I think it was in the picture that I sent. We were climbing this wall, but while we were walking, we used to climb some rocks and one of those things. So I thoroughly enjoyed spending time with him at the beach, just climbing rocks and those things, but especially that one moment where the picture took place. Yeah, that was a very special moment for me and my dad. Whenever I look at that picture, it kind of hits me hard. Hallo almal. So ons klas hier is gevra om 'n video te maak en 'n paar goedjies oor ons bos te sê. So ja, hierdie is vir pappa. So iets wat my pa doen wat my baie laat lag is net maak nie saak hoe bad dag ek gehad het of hoe stresvol my dag by die skool was nie. Wanneer hy by die huis kom, dan hy sal rond joke en soos jokes maak, of ek en my pa sal mekaar rondstamp, en dis ons ding, en dit laat ons net altyd lag, en probeer intimiderend. So ja, definitief iets wat my altyd laat lag, en my laat beter voel. En dan iets wat ek gaan mis, as ek enig aan die huis uit is, of as my pa ongelukkig weg is, sal definitief sy braai wees. So ek is jammer vir al die ander pa's wat hierdie sien, maar jylle kan het die beat nie. Ek is jammer, my pa is die beste, so jammer of jy het sê, maar dit is net een feit. So ja, allemaal weet het en niemand kan het doen, nou, en niemand dit is so. En dan, karaktereigenskap van my pa, waarvan ek hou, daar is baie, so. Maar seker, sy hardwerkendheid, want ek, as individuele persoon, sukkel om produktief te wees, net vir die blote feit dat ek is, baie lei, ongelukkig, is wat het is, maar my pa is baie hardwerkend, soos hy sal 4:00 die oggend eers gaan slaap, en of 1:00 die oggend gaan opstaan, of wat ook al, net om werk klaar te kry, wat kliënte vir hom deurstuur, en daai, net om te sien dat hy so sy verantwoordelikheid nakom, is regtig soos admiring, om te sien, so ja, definitief iets wat ek kan leer, en dan ook, beste oomblik met my pa sal moet wees, ons gaan tenminste een keer 'n jaar vat my ma en broer uit, en my pa vat vir my uit, so is half 'n date night, as mens dit so kan stel,
En dit is net vir my altyd so lekker, want nou praat ons oor net soos alles. En dit is so lekker, want vir my, ek weet nie of hy dit weet nie, maar ja, as papa dit nou hoor. Papa het al die standaard gestel vir my as ek eendag 'n man soek, soos wat ek moet kry eendag. Soos die standaard is gestel, so vir my toekomstige man, ek is baie jammer, maar het gaan 'n moeilike taakie wees, want die standaarde is hoog. So, ja, sterkte, want ja, dit gaan moeilik wees. Maar ja, papa, I love you. Bye. En ek waardeer papa. You. Bye. A happy Father's Day for all the dads. And a very happy birthday for Daddy on the 20 years of June. We miss you. Ook. My pa maak baie keer grappe wat my laat lag en karaktereigenskappe wat ek noem is. Hy is altyd baie rustig, maar ons sit in 'n stresvolle situasie en hy sien op altyd die goed en alles. En een van die beste oomblikke wat ek al saam met hom gehad het is by die Sani te sien wat ons gery het by die oomkemaas pas. Dit was ongelooflik mooi. My papa is die snaakste, liefdevolste, geduldigste en avontuurlustigste mens wat ek ken. Hy dink altyd aan die snaakste opmerkings en laat my elke dag lag. Hy maak die lekkerste kos en leer my en Jarno al van kleintyd af hoe om kos te maak. Een van my gunstige oomblikke saam met my papa was toe ons oor see was. Ons het almal in ons kamer gesit en toe raak ek honger. Soos altyd. Dit was net na 12 in die aand en op die boot was dit van 12 tot 1 midnight snack time. En ek sê toe dat ons moet gaan eet, want wanneer kry ons ooit weer all you can eat pizza 12 uur in die aand op 'n boot? I mean seriously. Nou moet jy weet, al die ander mense kom net van 'n fancy ete af met hulle aantrokke en suits. En ons is al in ons pyjamas. Ek en mama trek toe maar ons ander klere aan, maar nee. Papa loop met soveel selfvertroue na die buffet toe in sy pyjamas. Daardie aand het ek geleer dat jy nie hoef om te gee oor wat mense van jou dink nie. Ek wil net dankie sê vir my papa. Dankie dat papa my altyd laat lag. Dankie vir al die lewenslesse wat papa vir my geleer het. En dankie dat papa lief is vir my. Maak nie saak hoe kwaad ek vir papa maak nie. En dankie Jesus dat u vir my so 'n amazing papa gegee het. Ek is baie lief vir papa. Baie dankie aan elke jong mens vir jou eerlike en opregte video. Ons waardeer dit opreg. So wat doen jou pa wat jou laat lag? Ek wil hierdie vraag beantwoord deur dit van toepassing te maak op ons hemelse Vader. Ek weet jy sal hiermee kan vereenselwig. Om dit te beantwoord, moet ons eers teruggaan in tyd. Lang, lang gelede, in ewigheid gelede. Titus 1 vers 2 sê vir ons, en nog lank voordat die wêreld daar was, het ons hemelse Vader Jesus en die Heilige Gees saam besluit om hierdie donker, woes en leë planeet te laat lewe. Hierdie skepper God van ons het baie humor in sy skepping ingebring. Om die waarheid te sê, ek dink, al die diere in die tuin van Eden was ons in elk geval troeteldiere. Skaf ons nie juist troeteldiere aan om liefde vir iets te gee en dit dan te geniet nie? Hier in ons huis het ons die mooiste koketiel gehad. Daardie soort met die geel kuifie, wat hy so willekeurig kan al regop staan. Hy het net die inleiding tot Jan Pierewiet geken, en dan sy eie komposisie daarby gesit. En dan was daardie sê dan, ooh, dis lekker, wat hy net op die regte tyd kon gebruik. Soos die een keer, toe daar iets in die gang uitgeval het, en almal van ons in die huis het gegaan om dit skoon te maak. Terwyl ons daarmee besig was, en het absoluut gehaat het om het skoon te maak, het die voel uit die kamer kliphard geskreeu, ooh,
dis lekker. Ons kan net lag vir ons skepper se skepsels. Salomo beskryf die volgende in Spreuke 8 vers 30 tot 31. Toe was ek 'n kunstenaar naas hom. En ek was dag vir dag vol verlustiging en het gespeel voor sy aangesig altyd. Ek het gespeel op sy wêreld rond en my verlustiginge was met die mense kinders. Hier sien ons hoe Jesus saam met sy Vader 'n kunstenaar was en die hele skepping absoluut geniet het. Van die sterre, die maan, die son, die bome, die vygies, die proteas, die pragtige visse en die seesterre. Dan is daar die olifant met sy groot ore en die hoender met sy koddige drafstappie. En uiteindelik dit wat hulle die meeste geniet het, die mens. Hoe gereeld lag ons nie vir mekaar nie. Ons as mens is sekerlik die wese op die planeet wat die lekkerste kan lag. Hierdie kenmerk het ons hemelse Vader vir ons gegee na sy beeld. Met ander woorde, my hemelse Vader, die kunstenaar en skepper van hierdie heelal, het verseker 'n sin vir humor. En dis een van die redes hoekom ek elke pa hierdie kenmerk met soveel selfvertroue kan doen. So wat doen jou pa in julle huis wat jy sal mis as hy nie meer daar is nie? COVID-19 het veroorsaak dat ons almal nie by ons Vader se huis kan wees nie. Ons mis hom verseker by die kerk. Maar wat mis ons by ons Vader se huis wat ons nie in elk geval by ons huis kry nie? Wel, daar's die handdrukke, die stywe drukkies, die mooi glimlagte van die tannies en die oomies in die gemeente, die warm verwelkoming van die diakonesse by die voordeur van die kerk, die diakens wat met so glimlag die wit motors help parkeer. En dan is daar die klank van die orgel. Dis iets wat ek beslis nie by my huis hoor nie. Daar die warm klank van note wat so lang kan uittrek en saam met die klavier, kitare en die mondfluitjie die engele en ons hemelse Vader so welkom laat voel in sy huis van aanbidding. Wanneer elke liewe noot van die klavier gespeel word en ons as gemeente uit volle bors sing dat ons sommer hoendervleis kry terwyl ons die Here loof en prys. Liedere soos 111 van die liefde van ons Heer wil ek sing soos hy my leer. En 406 blaas die basyne, verkondig dit lui, Jesus ons heiland kom weer. En as al 455, Jesus is so lief vir my, o dit maak my hartjie bly, wanneer al die kindertjies na vore toe gaan, om die stories te gaan hoor. Kinderstories soos Dirk en Frik en die pyjama donkies. Die sabbatskoollese, waar almal saamgesels en ons mekaar se lyftaal en gevoelens werklik kan ervaar. En dan die etes. Die reuk van die kos as jy die saal binnestap en die stemme van meer as 100 mense wat op dieselfde tyd praat en stories vir mekaar vertel. My Vader hou daarvan om vreugde te verskaf. Hy hou daarvan as ons op sabbat 'n verlustiging kan doen. Met Jesus se doop praat daar 'n stem uit die hemel. En dis God self wat sê: "Dit is my seun vir wie ek baie lief is. Hy verskaf my baie vreugde." Hierdie selfde Jesus wat vir God soveel vreugde verskaf, verskaf vir ons net soveel vreugde. Maar net soveel meer as ons as medegelowiges saam met hom kan kuier in sy huis van aanbidding. So watter karaktereienskappe het jou pa waarvan jy hou? Daar's soveel karaktereienskappe van my hemelse Vader, maar ek wil net by twee vol staan. Die eerste is, hy is regverdig. Jy sien, wanneer jy twee of meer kinders het, moet jy verseker regverdig kan optree. In Deuteronomium 32 vers 4 lees ons: "Hy is die rots waarop ons ons lewens bou. Ons is veilig
omdat ons bij hom is. Alles wat hij doet, is goed en reg. Hij tree altijd reg en goed teenoor allemaal op. Hij staan bij ons en hij doet nooit iets verkeerds teenoor ons. Hij tree altijd reg teenoor ons op. Hij doet net goed aan ons. Jullie kan maar op hom vertrouw. Ek weet waar ik met mijn God staan. Ek weet dat hij reg sal het geskied. Hij zal alles wat verkeerd is, weer reg maak. En dan goedheid. Psalm 34 vers 9 sê vir ons, jylle moet self kom ervaar hoe goed die Heere is. Jy is baie gelukkig as jy van die Heere afhankelijk is om jou op te pas. Jy sien, wanneer jy deur 'n moeilike tyd gaan en nie wat om te doen nie, gesels met God. Ons het nodig om sy goedheid te ervaar. Dit is nie iets wat iemand vir jou kan leer nie. Dit is nie iets wat jy kan koop nie. Jy kan sy goedheid net ervaar deur 'n verhouding met hom te hê. Dis wanneer ons afhanklik is van God en hom toelaat om na ons om te sien, dat ons sal ervaar hoe goed hy werklik vir ons is. As ons hom egter in die steek laat en nie so getrou is soos ons moet wees nie, sal hy ons so waar nooit in die steek laat nie, want dit is net hoe hy is. En dis nie my woorde nie, gaan lees dit self in 2 Timoteus 2. Wat is een van die beste oomblikke wat jy al saam met jou pa, dan jou hemelse vader, gehad het? Op 8 juni 2019 het ek en my vrou Lelani in die voorste bank in die kerk gesit. Daar reg voor, teen die doopwag. My dogter en seun het daardie dag voor die hele kerk en die wêreld gewys dat hulle hulle lewens vir Jesus gee. Hulle is daardie dag gedoop. Jesus, God die Vader en die Heilige Gees was daardie dag in ekstase dat 2 jong mense gekies het om hom te volg. Daar is geen trots wat een pa kan hê wat groter as dit is nie, wanneer sy kinders vir Jesus kies. Op hierdie ongewone Vadersdag, wanneer baie vaders en oupas nie in die kerkbanke by hulle kinders en kleinkinders kan wees nie, en waar ons as pa's vir die eerste keer in ons lewens nie ou lekker nankie by die kerk kry nie, wil ek toch vir elkeen vra om hierdie Vadersdag vir jou hemelse Vader spesiaal dankie te sê vir wat hy vir jou beteken. Salomo sê dit so mooi in Spreuke 3 vers 6 en 7. Vertel die Here alles waaroor jy dink, alles wat jy wil doen, dan sal jy sien hoe hy jou help. So lewensverhouding sal jou baie gelukkig maak. Wie weet wanneer hierdie pandemie verby sal wees? Een ding is seker, ons Vader gaan binnenkort kom om ons te kom haal, om te neem waar hy is. Dan sal ons luid keels saam sing. Blaas die basyne, verkondig dit luid. Jesus, ons Heiland, kom weer. Kom, ons sluit die oor vir gebed. Ons hemelse Vader, ons prys jou as God van wysheid, wat van alles rondom ons weet en wat omgee oor alles van ons. Dankie vir die pragtige belofte in Jakobus 1 vers 5. As jylle egter in 'n situasie kom waar jylle twyfel oor wat die regte ding is om te doen, gaan vra vir God. Hy sal nie snaaks van jylle dink of jylle verwyd omdat jylle onseker is hoe om vir hom te leef nie. Hy sal jylle eerder help met alles wat jylle nodig het. Gaan vra, hy sal gee. Heer, ek vra vandag vir die Heilige Gees se teenwoordigheid in elke vader se lewe, as ook in sy gesin se lewe, waar hulle daagliks deur die geraas van die wêreld u stem wil hoor. Mag die honger na dit wat reg is konstant by hulle bly, terwyl hulle meer van u soek. Gee asseblief vir elke gesin gehoorsame harte terwyl hulle u lig in u woord soek. Mag die Heilige Gees konstant by een en elkeen van hulle wees. In Jesus se wonderlike naam vra ek dit. Amen.